Hallo julle. Ek is Emmy. Ek's 13 jaar oud. Ek's net nog 'n kind in hierdie wêreld. Ek's nie 'n celeb of 'n celeb se kind nie. Maar ek wil net vir die kinders buite sê. Ek wil julle my storie vertel van my kant af oor boelie. Boelie, dis nie lekker nie, want dit maak jou hart seer, dit gee jou selfmoordneigings. Jy slaap nie. Dis nie lekker nie. Ek meen, ek het die afgelope paar dae het ek 3 kg verloor. Ek kon nie slaap nie. Ek kry hierdie verskriklike selfmoordneigings. En dis nie lekker nie. En ek weet daar's baie kinders wat daardeur gaan en hulle self ophang. Ek weet dit is sleg en ek wil net vir julle sê daar's nie meer 'n ding van jy gaan die hele tyd lê, jy gaan opgee. Nee, nie meer nie. Jy gaan opstaan, jy gaan jou lewe voluit lewe. Want die Here het jou geskape. Jy is daai spesifieke, spesiaal persoon. Jy's jy. Jy hoef nie iemand anders te wees om net famous of populêr of cool te wees of in hierdie groep te wees nie. En dis nie net kinders wat jou boelie nie, dis juffrouens ook. En dis nie reg nie. En kry iemand om jou te help. Sê vir die persoon, sê vir jou ma of jou pa, kry net 'n persoon wat jy vertrou in jou hart. En sê, jy kan dit nie meer vat nie. Help my. Maar, ek was in niks werd op 'n groep, sulke skoolgroep genoem. En dit het my afgebreek. Dit het my regtig hartseer gemaak. Ek meen, ek het nagte gehuil. As ek van die skool afkom, huil ek. Ek wil nie eers meer skool toe gaan nie. En ek is trots om te sê dat ek aangeneem is. Ek meen, ek het wonderlike ouers. Die Here het my met die wonderlikste ouers geseën. Dit is 'n groot geskenk vir my. En jy as persoon wat hierdie video nou kyk, jy's nie niks werd nie. Jy's perfek. Jy's spesiaal. Jy is awesome. En moenie opgee nie. Beweeg aan. Los hulle. Los net almal wat jou sleg sê. Want is hulle wat die payback gaan kry. En asseblief, share hierdie video met jou vriende, jou skoolmaats, want dit kan dalk jou help.